Daar sê, ons is net gauw weer terug by Francois, hy het gauw vir ons gelat weet dat die, lyk my daar nou meer mense opgedaag het, daar by die optog, daar by die Uniegebou, maar Francois, jy sê, jylle sien daar onder by die grasperk by die Uniegebou nie, jylle is daar by die ander area daar na die ministerse kant toe. Ja, ons is by Brinteneer waar die ministers bly, so hulle het nog sê, hulle wil nie uitkom, en die ministers verstaan nie die swaar kry van die mens nie, so hulle het nou spesifiek hier na toe gekom. Ek dink dit is ook omdat Ramaphosa nie is nie, is hierdie nou maar die tweede beste, wat hulle nou hierdie mense wat buiten die realiteite volgens hulle van die werklikheid van die normale op die grond lewe, dat hulle nou hulle toe kom en die realiteite en die besware na hulle toe bring. Karel Nia het nou gepraat, Malema het nou gepraat, ek glo ons al vanavond later al die toesprake sien, hy is maar toegepak, hier is nie so baie mense het in die taxis geklim en gerei, baie van die mense is net hier nie, hier is nie so groot uitkomst hier onder nie, ek gaan julle vanaf. Ja, asseblief, wees vir ons so bykie net daar meer van die mense wat daar is, dat ons net kan sien wie en waar is hulle. Ja, Francois, jy het so bykie weggeraak, so het ek maar gepraat, ek hou, as jy dit vir ons so vinnig kan wees, die mense wat daar is, wat dan nou nog protesteer, dat ons net sien hoe lyk hulle. Daar is om. Ek sien. Francois, sê gaf my, kon jy met van die mense praat en by hulle hoor, wat is die rede, hoekom is hulle daar vandag? Jy weet, laat die mense net so bykie van die grondvlak af ook kry, weet, een aanleiding kan kry, van hoekom is die mense daar so, weet, ondersteun hulle werkelijk waar daar al die punte van die EFF? Kijk, ek denk die mense weet, as hulle met ons praat, ek meen, ek kom hier aan met kakie, so hulle weet precies, hulle is maar diplomatisch met ons, hulle verklap nou nie al hulle geheime en sikke goed is met ons nie, so hulle gebruik maar dieselfde punte oor en oor, wat Malema ook gebruik, so dit is maar teen die Falafala goed is, teen Ramaphosa, en dan natuurlijk ook teen die beerkracht, so dit is maar die redes ook my ouwe sê hulle hier so is, ja, so dit is, ons met die paar mense gepraat, van die mense is van mening, dat hulle op dieselfde manier mag kan verkry, soos wat die ANC mag verkry in die 80s, of in die 90s, met geweld, so hulle is, baie van die mense wat nou, kom ons een bietjie meer blaatant was, is van mening dat hulle mag gebruik om in bewind te kom, of om hulle politieke mag uit te brei. Ja, so dit is een van die mense glo dit hierso, en ek dink dit is een redelike prominente siening hierso, maar nie allemaal wil dit met ons bespreek nie. Frans, maar net een vraag wat ek wil vraag is, aangezien ons nou vroeger vandag gepraat het oor die feit dat die hele optog so stil was, en ek wil amper af sê vreedsam, wat baie weet ongewoon is aan hierdie EFF optogte, is wat is die gevoel wat julle daar kry? Dink julle dat hierdie ding gaan oorspoel na môre toe en later in die week, of dink jy sal vandag en vanaand doodloop? Ja, hy het al klaar doodgeloop, baie van die mense het al klaar afgesyfer na om ons in halve by die enige gebouw stap, het baie mense net opgebreek. Gegooi, so bykie. Ja, is nie Julius wat praat nie. Ja, kyk, ek denk het gaan oorspoel na môre toe nie, daar is nie so sterk wil, daar is van die mense wat bykie ontstoke is oor dat, ek denk Malema het bykie van een klein rewolusie vir hulle beloof, en toe daar nou niks gebeur nie, so van hulle voel nou bykie, weet, teleergesteld met die vlak van geweld en die benadering van Malema, die komst met die kalm benadering van Malema. Francois, en die laaste vraag is dan net, ek wil by jou hoor, is jy, ek sien jy het nou jou hoekie afgehaal, gaan jy nou vir jou EFF hoekie koop, ek sien daar is heel wat te koop daar so. Ja, en ek kyk, hulle is vandag met op uitverkoping, en dren niemand wat hulle aangekoop het nie, so hulle verkoop hulle nou maar uit, want daar is soveel extra voorraad, so ek denk ek kan hier een kruid en appel en ei, weet. Ja, oma, ek het maar my hoekie afval, dat julle my daarom kon sien, want ek kan nie mooi sien of julle my kan sien nie, my skerm is bykie dof, die son is maar sleg, so ja, ek kan seker maar weer opsit. Daar is hy. Ja, Francois. Ek waardeer dit dat ons vandag met jou kan praat het daar so by die Uniegebou, en net so een laaste woord van jou kant af, weet net gauw een laaste opsomming van hoeveel mense daar is, wat jy daar beleef, en dan kan ons maar klaarmaak. Kijk, die mense kan gerust en kyk, ek het een lewendige stroming gedoen, en my phone het oorverhit, toe het hy afgesnij, maar hy was een lang stroming gewees,
waar jy precies kan sien hoeveel mense hier was. Ons is tussen allemaal samenlig gestap, hulle het voorbij ons gestap, mens kan op die video kan jy sien hoeveel mense hier was. Dit is een baie, baie goeie aanduiding. Baie goeie aanduiding van hoeveel mense hier was. Net die laatste woord sal ek sê is dat ons moet nie nou laks raak teenoor optogte net omdat hierdie een klein was nie. Ons nog steeds paraat wees, ons dit nog steeds altyd ernstig opneem. Ons moet nie, ons het natuurlijk mense gewaarsku dat dit gewelddadig gaan wees en ons sal altyd by mense aanhou waarsku, want dit kan altyd nog gewelddadig wees. Laaste keer was ons ook hier met saamgoed, was dit ook groot en ook vreedsam, maar dit kan een of ander tyd dalk draai en dan moet ons gereed wees. Ons moet nie in een staat van gemak kom en denk hierdie goed gaan net altyd so wees soos dit nou is nie. Hierdie ouwens het ook hier gesê dat hulle gaan al meer en meer begin druk en ons hoor ook hier so die mense is Dit was dan nou Francois van die Merwe van die bittereinders wat daar by die Uniegebou was wat vir ons verslag doen het oor wat daar gebeur weet nou hier in die laat agtermiddag. Dit wil lyk asof die EFF se optog dan nou eintlik eers in die laat agtermiddag werklik waar bietjie meer momentum gekry het in Pretoria, want ons het gedink in Pretoria gaan die groot een en die groot by mekaar kom wees. Dit is dan nou nie die geval gewees nie. Ons groet julle dan en ons van hier van Boer Media se kant af en ons sê vir julle dan bly maar altyd veilig en wees paraat.